Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Jou invloed tel. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Johannes hoofstuk 15 vers 12. Watter eienskap is hierdie liefde? 'n Liefde vir die siel wat afstand doen van selfsugtige bevredigings en streng selfverloning beoefen om diegene met wie ons omgaan te verhef, te veredel en te heilig. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Johannes hoofstuk 17 vers 19. Het jy diegene met wie jy omgaan goed genoeg lief om jou begeerte na vermaak en selfbehaag te laat vaar, sodat jy hierdie siele nie in die pad van versoeking sal plaas nie, dat jy hulle nie sal nooi om 'n koers van pret en pret te volg wat lei tot die uitdowing van ernstige gedagtes met betrekking tot die redding van hulle siele nie? Kweek jy persoonlike vroomheid, sodat jou jeugdige vriende kan volg waar jy die weg lei, opwaarts en vorentoe tot gehoorsaamheid aan God? Wat is die kwaliteit van jou liefde? Is dit van 'n karakter om jou metgeselle meer Christusagtig te maak? Sal dit geneig wees om soliede balke in hul karakterbou te bring? God beveel al sy volgelinge om 'n lewende getuienis in onmiskenbare taal te lewer deur hul gedrag, hul kleredrag en gesprekke, in al die strewes van die lewe, dat die krag van ware godsvrug voordelig is vir almal in hierdie lewe en in die toekomstige lewe. 'n Goedkoop Christelike karakter doen meer skade in die wêreld as die karakter van 'n wêreldling, want belydende Christene mislei ander deur te bely dat hulle hom verteenwoordig wie se naam hulle aanneem. God is liefde. Wie in God bly, bly in liefde. Almal wat waarlik vertroud geraak het met die liefde en teer medelee van ons hemelse Vader, sal lig en vreugde oordra waar hulle ook al mag wees. Hul teenwoordigheid en invloed sal vir hul metgeselle wees soos die geur van soet blomme, omdat hulle aan God en die hemel verbind is, en die suiwerheid en verhewe lieflikheid van die hemel word deur hul oorgedra aan almal wat onder hulle invloed gebring word. Julle kan julle siele omring met 'n atmosfeer wat soos seffers uit die hemelse Eden sal wees.